Verlede week drink ons saam met ons vriende Mylene en Lutie die ongelooflikste bottel wyn, 'n Grenache 2017 van Bamboesbaai. En ons proe die see. Ons proe die see van hierdie pragtige Doringbaai. Nou, Doringbaai is definitief die besbewaarde geheim aan die Weskus. Net so bietjie suid van Strandfontein is daar hierdie klein, stil, verfrissende en verslawende, ongerepte Doringbaai. Ons het eintlik net daar gaan eet by hierdie restaurant The Cabin. Maar ons kon net nie huis toe gaan nie. Ons het net gesê hier moet ons oorbly. En kyk die uitsig vanuit ons akkommodasie uit. Volgende oggend toe gaan ons Friars Cove toe. Nou Friars Cove is 'n wine tasting venue wat in 'n ou kreeffabriek geleë is. Daar sien julle 'n vistank en hierdie vistank bestaan uit vars seewater wat elke dag inkom en plaaslike vis daarin het. En natuurlik lê daar ook die Sauvignon Blanc, omtrent 600 bottels onder in daai vistank. So die hele idee van Doringbaai het, soos alle goeie dinge in Suid-Afrika, rondom 'n goeie braaivuur begin. Die groot vraag is, hoe kry ons nou water by hierdie wyn wingerde wat nou amper in die sand naby die see is? En toe word daar 'n pyplyn gebou van Vredendal af en daarom beskryf die mense van Doringbaai self hierdie wyn as "This wine is forged from land and tempered by the sea." So hier het ons by Friars Cove, kyk net die lieflike oop ruimte, en as jy daar sit, is dit asof jy net, hulle sê, as jy vir my sê hierdie ding roer jou nie, dan sê ek dan, "Then I call you a liar." Want dit is die mees ongerepte, lieflikste plek en as jy eers daar gaan sit en jy drink van daai heerlike wyn, dan is dit asof jy net nie daar kan of wil opstaan nie.